Goedenavond, broers en zusters. Baie welkom op vanavondse aand eredienst. Het is een wonderlijke voorrecht om ook vanavond saam te kunnen wees en saam die Here te kunnen loof en te kunnen aanbid als mede broers en zusters van ons Here Jesus Christus. Net twee enkele afkondigings. Daar is weer koffie na die tyd. So, blye oomblik, drink gou 'n kopie koffie. Bemoedig mekaar, môre is weer maandag, so het kan goed wees. Geniet gou van 'n kopie koffie saam en voor mense uit mekaar uitgaan. En dan word vanaand tydens die aanddiens, daar is nou vanoggend afgekondig gewees, dat die diakens wat nou nie bevestig is nie, by 'n latere geleentheid bevestig sou word. Nou, het was onseker of het nou vanaand kon gebeur, maar het kan nou vanaand gebeur. So die bevestiging van die diakens sal vanaand ook dan tydens die aand erediens plaasvind. Ons gaan opstaan en saam die wotum sing, en dis die woorde van Psalm 34 en onder andere die woorde van kom en maak die Here groot. Dis hoekom ons hier is. Dis die verklaring wat ons het, dat ons hier is in die naam van die Here en ons is hier om sy naam groot te maak. Ons gaan opstaan en dan die wotum sing, terwyl ons bly staan die groetseën van die Here ontvang, en daarna ook terwyl ons bly staan die loflied sing tot eer van die Here. En dit is Psalm lied 200 vers 1 tot 3 waar ons sing dit, U goedheid Heer kan ons nie peil nie, ons kan dit nie oordink nie. Die goedheid van die Here is net ver bo ons begrip. En niks anders bring vir ons die heil nie. Ons wil ons hart tot U verhef en daarna kan ons gaan sit. So kom ons staan en sing ons die woorde met Psalm 34 vers 2, 3 en 5. Genade en vrede vir julle van God onze Vader en ons Here Jesus Christus, die kragtvolle werking
van die Heilige Gees. Amen. Ons gaan nou die volgende diakens in die ambt bevestig en ek vraag Arnold en Esma en Nick asseblief naar voren kom. Geliefdes in ons Heere Jesus Christus, u weet hoe ons nou verskillende male die name afgekondig het van ons medegelowiges, wat as die diakens van hierdie gemeente verkies is, ten einde te verneem of iemand iets het, waarom hulle nie in hulle diens bevestig mag word nie. En aangesien niemand echter enige wettige beswaar teen hulle bevestiging voorgelê het nie, sal ons hulle nou in hulle diens bevestig. En vir die doel moet julle wat bevestig word, en ook alle teenwoordiges hier, uit die woord van die Here, eers 'n kort uiteensetting van die instelling en die ambtswerk van die diakens aanhoor. Een diens om die gemeente as een gemeenskap in Christus te laat lewe, het spoedig in die apostoliese kerke nodig geword. Hierdie diens word duidelik onderskei van die diens van die woord en gebede, as ook van die diens van regering. As die diakens word julle geroep om sorg te dra, dat die gemeente hulle eenheid in Christus in daadwerklike onderlinge liefde beoefen. Julle moet ook toesien dat die gelowiges en allemaal goed doen, sodat die liefde van Christus op hierdie wyse openbaar kan word. Saam met die medediakens moet julle allemaal besoek en julle moet hulle aanspoor om daadwerklike liefde teenoor die medegelowiges en alle mense te bewys. Ook deur elkeen te besoek sorg dra dat nie een deur armoede, eensaamheid, ouderdom, siekte of om ander redes van die geloofsgemeenskap vervreem raak nie. Die middele wat gegee word tot diens van die wat in nood verkeer, sorgvuldig beheer, met wysheid bestee en met vertroosting uit die skrif ook aan hulle uitdeel. En sodoende moet u Christus, u medegelowiges en die gemeente tot diens toerus
en die liefde van Christus tot verheerliking van God in die wereld laat skitter. Jy het nou gehoor wat julle opdracht is, en ons vra julle nou om ook opreg op die volgende vraag te antwoord. In die eerste plek, is jy in jou hart daarvan oortuig, dat jy wettig deur die gemeente van God, en daarom deur God self, tot die heilige diens geroep is. Tweede vraag, glo jy dat die heilige skrif die woord van God is, en dat het die volmaakte leer van saligheid bevat, en verwerp jy alle leringe wat daarmee in strijd is? In die derde plek, beloof jy om jou goddelike opdrag getrou en met ijver in ooreenstemming uit te voer en volgens hierdie leer te lewe. En die vierde plek en laastens ook, beloof jy om jou in die kerkelijke vermanings en tug te onderwerp, as jy miskien in leer of in lewe sou afwyk. Niek, ons vraag vir jy wat jou antwoord. Arnold? Esma? Mag die alvermoende God en Vader aan julle sy genade skenk om in hierdie diens getrou en ook vrugbaar werksaam te wees. Wees dan toegewyd in julle diens, stel vas wat die nood van die gelowiges is en kom hulle te hulp. Spoor almal tot mededeelsaamheid aan en wees versigtig in die besteding van die middele wat in julle sorg toevertrou word. Wees getrou in julle diens en wees goeie voorgangers vir die hele gemeente. So sal julle vir julleself 'n eervolle plek in die gemeente verwerf en groot vrymoedigheid in julle geloof in Christus verkry en na hierdie lewe in die vreugde van die Here ingaan. En ook julle geliefde gemeente, ontvang hierdie dienaars ook as gestuurdes van God. Laat julle in die beoefening van die gemeenskap van die heiliges deur die diakens lei en wees goeie voorgangers vir julle gemeente, gees onder bybedoelings en dwang, want God het mense lief wat blymoedig gee. Doen julle daaglikse werk getrou, sodat u ook hulle kan help wat behoefte het. En dink ook aan die diakens in julle gebede. Voordat ons nou saam bid en vra vir die seën van die Here vir hulle en vir hulle werk, kom ons staan en sing ons saam vir hulle die woorde van Psalm 134 ook toe. Kom ons bid saam. Ons Vader wat in die hemel is, ons dank die Here dat u werk in mense lewens. En dat u het so beskik het, dat ons as gemeente twee keer vandag kan sien, hoe dat u ook die ambte daar stel en hoe dat u mense roep, om in u kerk werksaam te wees. Dat ons vanoggend baie mooi gehoor het, dat een besonder ook mense die gawes gee om werksaam te wees in die koninkryk, vir alle mense gawes gee, maar besonder ook mense wat die kerk ook met die woord bedien. En dis ons bede dat daar waar daar regeer word in die kerk, daar waar gawes uitgedeel word en bemoediging gegee word deur die woord, dat u kragtig daar deur die woord en die Gees sal werk. Dat ons sal weet, dit is nie net mense handeling en mense werk nie, maar dat die Heilige Gees ook in die kerk is en werk.
En ons dank, Here, dat ons als gemeente die wonderlijke genade ontvang, dat mensen die roeping kan opvolg, om u kudde te bedien. Ons dank, Here, dat u aan hulle die nodige liefde gee, dat hulle u liefde beleef, dat u ons eerste lief het. En mag elke Amstraar, mag elke gelovige ook daar die liefde uitdra en uitleef onder mekaar. Ons wil graag bid vir wysheid in die uitvoering, die uitoefening van die amtswerk. Ons wil graag bid vir volharding, vir ons amtsdraers, die ouderlinge, die diakens, maar ook elke gelovige. As ons in die wêreld leef, waar daar soveel teleurstelling is, en soveel moeite, en verdriet, en vervolging, dat ons nie in die uitlewing van ons geloof sal verslap nie, maar dat ons juis sal bly volhard, ons oë gerig op u, die wete dat u aan ons geloof gegee het, en dat u ook die volleinder is daarvan. Ons bid vir ons gemeente, ons wil graag bid, dat u ons gemeente sal seën, en waar ons gemeente saam met soveel ander gereformeerde kerke reg oor die land bezig is met die toerusting van gezonde gemeentes, dat ons opnuut sal kyk na ons gemeente, opnuut sal evalueer of ons werkelijk waar leef as gemeente voor u. En ons bede is, Here, maak ons oë oop, vat weg wat verkeerd is en lei ons op die regte pad, dat ons as gelowiges mekaar sal bemoedig, mekaar sal aanspoor, mekaar sal tug, as jy is daardeur volgens u wil sal leef. Help ons om aan mekaar te dink, om mekaar se belange te dink, waar u ons as 'n groot gemeente saamgevoeg het, met baie lidmate in die gemeente, dat ons moeite sal doen, om mekaar te ken, moeite sal doen met hulle van wie ons hoor, wat siek is, wat gehospitaliseer is, aan hulle wat rou, dat ons mekaar so sal ondersteun en sal bly wees saam met hulle wat bly is en sal treur saam met die wat treur. Ons vra, Here, dat U ons sal lei vanaand ook deur die woord, as ons saam hoor wat U vir ons sê, mag ons opnuut weer in verwondering staan, mag ons opnuut weer na U opkyk en besef hoe geweldig groot U genade vir ons is. Ons bid, Here, dat U heilige naam geëer word en dat die ryk van U Seun Jesus Christus kom. Verhoor ons, Here, en ons bid het nie in ons eie naam nie, ons besef in onsself is ons sondig, ons sondig elke dag, en jy is daarom bid ons dit in die naam van hom wat die volmaakte offer gebring het, een lewe wat volkome volgens u wil geleef is, in sy naam wat vir ons sondes gesterf het en ons bekleed met sy geregtigheid. Ons bid in die naam van Jesus ons koning. Amen. Ons maak vanavond klaar met die reeks uit die boek Jona, en ons luister vanavond saam na Jona hoofstuk 4. Vanaf vers 1. Hieroor was Jona baie ontevrede, en hy het baie kwaad geword. Hy het tot die Here gebid en gesê, ach Here, ek het geweet toe ek nog in my land was, daarom het ek reg in die begin na Tarsis toe gevlug. Ek het geweet, U is 'n genadige en barmhartige God, lankmoedig en vol liefde. U sien maklik af van die straf wat U aangekondig het.
laat ek nou maar sterf, Here. Want het is my beter om te sterf, as om te lewe. Toe vra die Here vir hom, het jy rede om kwaad te word? Jonas toe uit die stad uit, hy het oos van die stad gaan sit en vir hom 'n skerm gebou. En hy daar onder die skaduwee gaan sit om te sien wat in die stad gebeur. Toe laat die Here God 'n komkommerplant opkom en dit het bo oor Jona gerank om skaduwee te gee vir sy kop en om hom van sy misnoë te bevry. Jona was baie bly oor die komkommerplant. Die volgende môre met dagbreek laat God 'n wurm kom en dit het aan die komkommerplant gevreet sodat dit verdroog het. Toe die son opkom, het God 'n skroeiende sterk wind uit die ooste laat waai. Die son het vir Jona op sy kop gesteek en hy het baie swak geword en gewens om liewer te sterf. Hy het gesê, is my beter om te sterf as om te lewe. Toe vra God vir Jona, het jy rede om kwaad te word oor die komkommerplant? En Jona antwoord, ek het rede genoeg, ek is besig om te sterf. Die Here het vir Jona gesê, jy is besorg oor die komkommerplant waarvoor jy nie gewerk het nie en wat jy nie versorg het nie. Dit het oor nag opgekom en oor nag is het dood. Maar ek mag nie besorg wees oor die groot stad Ninive nie. Een stad waar meer as 120.000 mense is wat nie weet wat reg of verkeerd is nie. En ook nog baie diere. Broers en susters, in die boek Jona staan die werk van die Here baie sentraal. Reg deur die boek hoor ons werkwoorde en dinge wat die Here die hele tyd gedoen het, dat dit begin deur te sê, hy het geroep, hy het 'n storm gestuur, hy het 'n vis gestuur, hy het weer vir Jona gestuur, hy het 'n boodskap gegee, hy het afgesien van die ramp, hy het 'n plant gestuur, hy het 'n wurm gestuur en hy het gekom en hy het met Jona gepraat. En die begronding agter al hierdie werkinge van die Here is sy genade teenoor sondaars. In alles wat gebeur in die boek Jona, sien ons die motivering van die Here, hierdie begronding van hom is genade en daarom roep hy vir Jona om Ninive toe te gaan. Ons sien dat hy die storm stuur, want daardeur red hy vir Jona, dat hy vis stuur. En in alles sien ons hoe die Here werk, want hy werk deur genade met die mens. Maar Jona wil nie na God luister nie. Ons sien hoe die Here in genade moet werk en deur genade werk juis onder die mense waarmee hy werk sondaars is. Daarom is hierdie motivering of hierdie begronding waardeur die Here werk die hele tyd genade op genade op genade. Want Jona wil nie na God luister nie. Hy is een wat wegvlug. Hy wil nie die teenwoordigheid van die Here wees nie. Hy wil nie God se bekeringswerk in die lewe van 'n stad mense aanvaar nie. En hy word kwaad vir God. Ons hoor dis die hele tyd hoe noodsaaklik dit is dat die Here 'n genadige werking in die mense lewe moet hê. Want die mens sondig daagliks. Ons word deur die hele boek Jona die hele tyd gekonfronteer met die genade wat die Here gee. En op die oomblik het ons gelees van die genade wat die Here gebring het in Jona se lewe, daar waar daar 'n wortelbekering was, daar waar hy weggevlug het van die Here af, nie eens met die Here wou praat, nie tot die Here wou bid nie, en tot die Here gedraai het. Ons gelees in die boek Jona hoe die Here werk in ander mense wat dit glad nie verdien nie. Mense wat nie deel van die verbond van die Here is nie, die hele stad mense, dat die Here aan hulle genade bewys. En so of dan as mens dink, maar ons verstaan dit, ons kry die idee. Ons weet hoe baie genade die Here aan ons moet wys. Kom die Here en sê, maar daar's nog 'n hoofstuk. Dat wat julle moet leer van genade is nog nie genoeg nie. Daar's nog. So af en toe sê, maar jy het nog nie die einde van my genade bedink nie. Jy het nog nie genoeg gedink oor hoe genadig die Here is nie. Daar's nog genade waar jy moet dink.
So hierdie dagelikse konfrontasie, daarmee dat jy net nog verder en verder en meer hierdie genade van die Here oordink. In die boek Jona begin dan met die genade wat die Here vir Jona roep, om die boodskap aan Ninive te gaan verkondig. Ons ken het baie goed, die verharding van sy hart, in hoofstuk 1, dat hy wegvlug van die teenwoordigheid van die Here, hoofstuk 2, hoe hy bekeer, toe hy op die bodem van die see was, terugdraai die Here, toe hy bid, die oomblik toe hy bid, dat die vis hom insluk, dat hy in die maag van die vis bid, en hoe die vis hom uitspoeg, 3 dae later, en hoe Jona weer genade ontvang, om weer aan Ninive te gaan, en die boodskap te gaan verkondig. En dan gebeur daar iets wat Jona nooit gedink het sal gebeur nie, dat die hele stadse mense, wat Israël se vijande was, wat nie deel van die verbond van die Here is nie, kom tot bekering. Hy het nooit gedink dit sal gebeur nie. Hulle bekeer van hulle boosheid en hulle rou en hulle vas voor die Here. Die Here het dus nou nie, ons het laatste keer die bespreking gehad, oor wie allemaal bekeer het, en tenminste kan ons dit sê, dat vir Sodom en Gomorra, as daar 5 regverdiges was, so die Here hulle gespaar het, maar die Here vernietig die stede. En hier sien ons dat daar 'n hele stadse mense, of tenminste die grootste meerderheid van hulle, kom tot bekering. Soveel so dat die Here die stad spaar. En verder, uit vorige keer se vraag wat ons naaitijd bespreek het, weet ons dat hulle het weer boos geword, want hulle het ook dan die Noordelike Ryk weggevoer in ballingskap. Maar het gebeur met daardie generasie wat in daardie stad woon op daardie oomblik, dat die Here bewys genade aan hulle, en hoofstuk 3 sluit dan af met die woorde, hy het nie die ramp gestuur nie. So, Ninive se bekering is die werk van die genade van die Here, en as die vorige preek daarna verwys, dat die Here het nie van sy plan verander nie, en sê maar hy gaan hulle vernietig en toe bedink homself nie, maar dat alles deel vorm van sy raadsplan, Jona se ongehoorsaamheid om eers maande later te gaan, en die boodskap te gaan verkondig. So, hy was die instrument waardeur die Here sy genade by die volk uitgebring het. En dan wil mense mekaar sê, sou dit nie die perfekte einde vir 'n storie gewees het nie? Jona het bekeer, hy het gegaan in Ninive toe, hy het die boodskap verkondig, die Ninivite het bekeer, die hele stad mense, hulle het oor die Here gedraai, en nou, vir die kinders wat hier is, stories wat ons gewone kyk, sê, and they lived happily ever after. Van dis waar hoofstuk 3 sal eindig. Almal het gelukkig geleef, Jona het bekeer van sy sonde, die stad het bekeer van hulle sonde, en ons hoef nie verder te bedink oor die genade van die Here nie. Maar dan sien ons die realiteit van die lewe waarin ons leef, die realiteit van die werklikheid soos dit is, want dan kom hoofstuk 4. Die fliek wat niemand sou gesê het hulle moet maak nie, maar hy is daar. Want ons hoor weer van die sonde van Jona, ons hoor weer van sy skande, sy onverwagte reaksie, dat daar absolute weerstand is in die genade wat die Here vir die volk bewys het, en hierdie totale ontevredenheid by hom vir wat die Here doen. Want die werk van die Here is goed. Hy bewys genade, en die Here self in vreugde in sy eie werk. Maar dit maak vir Jona uitermatiglik kwaad. En aan my kop dink ek, as ek sien hierdie mannetjie waar daar staan en sy voet stamp, hoe vies hy nou is dat die Here nou dit gaan staan en doen het. Dat die hele stad bekeer. Maar in die oorspronklike taal is daar 'n woordspeling wat hier gebruik word, wat die Here hier gee. En is 'n mooi woordspeling wat in die eerste hoofstuk, het die Here gesê, hy weet hoe sleg hulle Ninive is. En daar dieselfde woord in 'n verbuiging word nou gebruik om Jona se ongelukkigheid te beskryf, hierdie woede wat hy het. Met ander woorde, daar is half hierdie beweging in die tekst dat ons moet sien, maar die stad het van hulle boosheid bekeer, maar Jona het na sy boosheid teruggekeer. Daar is dus hierdie groot onheilige woede by Jona, wat nie geregverdig kan word nie. Dit maak nie sin nie, daar is nie een rationele verklaring, ons kan sê, het maak sin, hy het rede om kwaad te word, en rede om so te voel teen die Here, hy het rede om tot boosheid te keer nie, daar is geen rede nie. Hy het gesê, hy is die, vir die matroos, hy is die Hebreër, en hy dien die Here. Maar niks van sy handelinge wys, dat daar enige iets van dit is nie.
En hier verklaar hy ook, hy het geweet, die Heere is genadig en barmhartig, langmoedig en vol liefde. En dat hy geweet het, die Heere gaan afsien van die straf tegen die mense, wat nie in een verbond met hom staan nie. Wie sy sonde opgaan voor die Heere. Hierdie volk wat later vir Israel sal wegvoer. En dan hoor ons nou hierdie derde gebed van Jona in die boek Jona. Eerstens het hy op die seebodem gebid, tweede plek in die maag van die vis, en daar was hy oneindig dankbaar van die Heere teenoor dit wat die Heere vir hom gedoen het. Hy het in die gruwelike sonde geval, weg van die Heere afgevlug, hy het die dood in die oog gestaar en die Heere het hom gered. En nou bid hy nie weer uit dankbaarheid uit nie, maar juist uit ondankbaarheid vir die werk van die Heere, ondankbaarheid vir die genade van die Heere. Hy is absoluut woedend vir wat die Heere gedoen het. Hy is woedend dat die genade van die Heere gegee word teenoor hierdie onverdienstelike mense. Hy kan het nie aanvaar dat die Heere vir die genade wys nie. Jona sê vir die Heere dat hy geweet het dat God dit sal doen. Hy het geweet het gaan gebeur. En hy wys dat hy eintlik die Heere ken, dat hy die eienskappe van die Heere ken, as hy aanhaal uit Exodus 34, waar die Heere self sê, terwyl hy by Moses verby gaan, roep die Heere, ek, die Heere, is die barmhartige en genadige God, langmoedig, vol liefde en trou. Ek betoon my liefde aan geslacht en geslacht, ek vergewe ongeregtigheid, oortredinge en sonde. Hy sê, ek weet, u is genadig, ek weet dat u reken nie sonde toe vir mense nie, dat u genade betoon in hulle. Ek weet, u is barmhartig, ek weet dat het soos ma deernis wys aan haar kind, dat het soos iemand is wat iemand anders nie, wat homself nie kan help nie, kom iemand in hy wys barmhartigheid deur hom te help. Hy weet die Heer is langmoedig, hy is stadig om kwaad te word, hy straf nie onmiddellik nie. Hy sê hy weet die Heer is oorvloedig in liefde, daar is nooit een tekort aan sy liefde nie. Dat die Heer is liefde kan nooit minder raak nie. En hy sê Jona, omdat hy het geweet het, hy ken hierdie eienskappe van die Heere, is dit eindelijk vir hom nuus dat die Heere die stad vergewe het nie, hy is eindelijk kwaad daaroor. En hy maak die kwaad wees baie duidelik sigbaar. Hy het gesê, ek het geweet, ek ken nie, ek het geweet, hy gaan vergewe, en daarom wil ek nie die stad toe gaan nie, daarom wil ek nie die moeite doen, om vanaf Israel te reis, al die pad soen toe gaan nie, en die boodskap te gaan verkondig nie. Hy wil nie moeite doen van Israel te reis nie, en daarom het eerder Tarsus toe gevlug, dat die boodskap hulle nie kan bereik nie, en daar nie bekering vir hulle sal wees, daar nie genade vir hulle betoon sal word nie. So, wonder bo wonder, gebruik Jona nie hierdie eienskappe van die Heere, om een loflied te dig, oor hoe geweldig groot en wonderlik die Heere is nie. Jy kan het eindelijk nie indink nie, Jona gebruik hierdie eienskappe teen God, genade, barmhartigheid, langmoedigheid en liefde. Dis lofprysenswaardige eienskappe. Dis die rede hoekom ons as mens nie nou reeds in die ewige hel leef nie. Maar Jona is kwaad vir die Here daaroor. En dan kom Jona en hy maak sy boosheid nog meer duidelik, as hy dan toch aangaan in die boodskap, as hy sê, maar ek het toch nog gegaan en die boodskap gaan verkondig, dan is dit nie eintlik sy motivering om suiwer gehoorsaam te wees in die Here nie. So die Here het hom weer geroep, en hy het gegaan, so hy het die boodskap gaan verkondig, maar eintlik sê hy, hy het eintlik gehoop om te sien, dat God sy eienskappe tot hulle einde sal kom. Hy het gegaan om die boodskap te verkondig, juist om te sien waar daar die einde van Godse genade en sy liefde en sy langmoedigheid en barmhartigheid is. Dis hoekom hy gegaan het. Hy wou bitter graag gesien het, hoe die straf oor hulle voltrek word. En daarom is hy woedend, toe dit nie gebeur nie. En nou is die wonderlike van hoofstuk 4, van die sonde van die mens, dat die genade van die Here weer na vore kom. As die Heere dan met Jona in sy boosheid werk. Hy kon eenvoudig daar Jona se lewe geneem het.
Hij kon nog eenvoudig net nie geantwoord het nie, dat Jona ergens net sit en in sy ellende sterf. Want hij heeft niet enige gronde om homself te rechtvaardig nie. Hy het geen gronde om homself te rechtvaardig nie, maar u mag niet genade in hulle bewys nie, u moet het aan mij bewys. Maar juist hierdeur leer die Heere vir Jona en weer vir ons oor genade. Daar is nie perke wat ons op die genade kan plaas in die Heere, die Heere sê, maar goed, dit mag net in die verbondsvolk betoon word, dit mag net in daardie mens betoon word, of so betoon word nie. En diezelfde manier kan ons ook nie sê, maar as die Heere kies om sy genade aan iemand te bewys, dan moet daar een einde wees. Dat is sê, maar goed, ek sal bepaal waar die Heere sy genade sal stop. So net soos wat die genade van die Heere aan onverdienst aan ander mense betoon word, word onverdienst nou aan Jona ook gewys. So, daar was by die wortelbekering van Jona was daar genade betoon. Daar was genade aan heidenvolk betoon. En nou weer sien ons hierdie genade wat dagelijks in Jona se lewe hernie word. So die Heere antwoord Jona se gebed en te vraag, het jy rede om kwaad te word? Vraag persoonlijk, jy het so baie genade ontvang, kan jy dit in my hou? En dalk besef Jona hier, maar hy het geen gronde nie, en daarom antwoord hy nie die Heere nie. Hy gaan uit die stad uit om te sien wat in die stad sal gebeur. Hy kon teruggekeer het na sy land toe, die boodskap is verkondig, hy het gedoen wat hy moes, maar hy sit buiten in die stad en bou vir homself een skerm, om homself te beskerm. Dalk moeilik gedink, maar hierdie genade van Here sal nie lang hou nie. Die oordeel sal kom, en as hierdie swaal reën nou die stad tref, wil hy nie deel van die stad wees nie. Maar denk jyself bietjie in hierdie geleenthede wat Jona hier gehad het in die stad, en hy beleef daar, as hy beweeg in die stad, hoe die mense rou. Hy beleef hoe hulle vas, hy beleef hoe hulle bekeer van die verkeerde dade af, van die sonde. Hy is te midde van hierdie hartroerende uitroep, waar mens en dier uitroep tot die Heere. Te midde daarvan kon hulle vertel het van die eigenskappe van die Heere en sê maar, pleit tot die Heere. Want hy is genadig, barmhartig, langmoedig en vol liefde. Pleit tot hom. Maar hy kies om homself te onttrek en buite te gaan sit. Hy is nie besorg oor die stad of oor die mense nie. En het is interessant as die Heere elke keer vir Jona roep na die stad, hy noem nie na die stad, Ninive, hy praat elke keer van die groot stad, Ninive. Dit kan beteken dat die aard van die saak, ons het laatst gesê, dit was baie groot om deur te stap. Kan belangrik beteken, maar ook die hoeveelheid mense waar daar woon, waarmee het afsluit. Dat die klem daarop is, daar was duisende en derduisende mense waar daar woon. En dan bring God om tot oordenking van sy eie werke. Dat Jonas' skerm wat hy vir homself gebou het, het nie veel beteken nie. So, heel moontlik het die blare wat hy gebruik het vir die skerm, binnen een dag, of dalk selfs die ochend al verdroog, en net vir hom vinnig skade weer gebied, en dan brand die son om. En dan kom die Heer en hy wees weer genade vir Jona. En nou vir die eerste keer in die boek Jona word nie net die verbondsnaam van die Heer gebruik nie, maar ook die Heer waar daar staan as die Heer skep, dan praat van God, dat die Heer God het gekom en het een plant laat opkom. Om skade weer te maak, om Jona letterlik van sy boosheid te bevry. Met ander woorde, hierdie boosheid van hom, hy probeer om sy boosheid voor die Here weg te neem, om homself koel te maak, hy kan nie, die son bak hom, hy kan niks doen om hierdie ellende van homself weg te neem, en die Here kom neem sy ellende van hom weg. Hy kom bevry om letterlik van sy boosheid. Selfde woord wat in hoofstuk 1 gebruik word om die stad se boosheid aan te dui, word weer gebruik om Jona se toestand aan te dui. So die skaduwee wat vir Jona moes skaduwee gee, moes hom laat besef dat dit nie net bedekking vir die son se strale is nie. Maar in Afrikaans het ons mooi die woordspeling, dit is nie net vir die son nie, maar vir die sonde, waarvoor hierdie bedekking is. Waarvoor al die Here vir hom genade bewys, deur vir hom 'n plant te laat opkom. Dit is net genade wat van die Here wat maak dat hierdie son se strale Jona nie steek nie.
So Jona moest deur Godse voorziening van die plant besef dat die Heere alleen gee die genade en die Heere kan het weer wegneem. Hy kon vir homself nie dit wegneem. Hy bly boos, hy bly in die son sit. Hy kan homself nie al van bekeer nie. En Jona was dankbaar oor die plant. Teks sê letterlik, hy was nie net bly nie, maar hy was buite homself bly daarvan. Van hierdie bietjie koelte wat hy gekry het. Emosie beleef wat hy nie beleef teenoor die bekering van mense nie, maar net genade vir homself, wat hy beleef. Sy geluk voortgebring deur 'n plant wat net vir hom vir 'n kort tydjie skade weer gee. En hier moes hy besef dat hy genade ontvang. Maar hy het weer nie bekeer van hierdie sonde en hierdie boosheid nie. Hy was nog steeds ondankbaar teenoor die Here en nog steeds nie bekeer oor hoe hy voel teenoor die stad nie, oor die genade van die Here vir die stad nie. Maar die Here werk baie vinnig met Jona en hy neem hierdie rede tot blydskap weg. Net soos die Here hierdie genade vir die plant beskik het, net so bring hy ook 'n wurm om hierdie boodskap aan Jona oor te dra dat hy afhanklik is van die Here se genade. En nou is die ironie van die boek Jona van al die vernietiging waarvan daar gepraat word van 'n massiewe storm op die see, van iemand wat amper verdrink en vir 3 dae in 'n vis is, van 'n groot stad wat gesê het ons sal vernietig word, is al wat vernietig word 'n plant wat deur 'n wurm as kos opgeëet word. En by dit beskik die Here ook van 'n oostewind. En nou sit Jona hier in die oop veld uitgelewer aan homself. Hierdie elemente wat op hom waai, die wind en die son, is 'n posisie waarin hy homself bevind, waar hy beleef waar hy is, sonder die genade van die Here. En dit is verskriklik, dink jouself in om daar te sit en die son brand jou en die wind waai. En hy vra Jona vir 'n tweede keer om dood te gaan. Hy het nou net beleef wat die genade van die Here is. Hy was uitermate bly geweest, hy was dankbaar op grond daarvan. Maar in sy sondige hardkoppigheid vra hy nie vir genade nie. Hy bid weer eens nie vir die Here, maar stuur vir my meer genade nie. Maar nou bid hy, vat hierdie genade wat u vir my gee, weg van my af. So die Here is besig om met Jona te werk, as 'n groot leermeester wat vir Jona in sy eie gebrek laat verstaan, dat die Here die een is wat genade wys. En hy wys vir Jona sy dubbele standaarde. Wat God se genade aan Ninive het hom kwaad gemaak, maar ook toe die Here sy genade van Jona onttrek, het dit ook vir Jona kwaad gemaak. Hy wil nie sonder God se genade leef nie, want hy het beleef hoe erg het is in die vis, maar nou sê hy nou die Here die genade wegneem. Hy wil ook nie leef daar waar die genade vir ander mense betoon word nie. En hy vra die Here 2de keer vir hom, het jy rede om tot jou boosheid te keer? Die eerste keer het hy nie geantwoord nie, het hy die stad uitgeloop. Nou, die tweede keer sê Jona ja, hy het rede om kwaad te word, want ek is besig om dood te gaan. Hy sê eintlik, Here, ek is kwaad, want u die genade wat u vir my gee onttrek. En nou is ek besig om dood te gaan, ek kan nie leef sonder die genade nie. Jona kom dus nie sy eie onlogiese denke agter nie. Hy is kwaad vir die Here, en hy vra om te sterf, en hy is kwaad vir die Here, want hy is besig om te sterf. En nou is eintlik hier 'n wonderlike beskrywing van hoe sonde voor die Here is. Absoluut oortreding teen die Here, en daar's geen logiese rede nie. As gelowige die Here in sy heerlikheid ken, en in wie hy is, in sy almag, in sy heiligheid, is daar geen logiese rede hoekom jy sal sê, maar ek sal sonde doen voor die Here nie. Ons sien is hierdie onlogiese redenasie by Jona raak. En sê die Here vir hom, jy is besorg oor 'n plant, mag ek nie besorg wees oor die groot stad Ninive nie. En hierdie woord besorg het 'n emosionele konnotasie, en sê, jy is jammer vir iets, want jy het 'n emosionele band met daardie iets. Dit beteken vir jou baie, dit is vir jou spesiaal. En sê die Here vir hom, vir daai plant is jy besorg oor. Een plant waarvoor hy nie gewerk het nie. En toch is Jona woedend dat die plant gesterf het. Mag die Here dan nie besorg wees oor die stad nie. Het
gaan dus oor die genade van die Here. Die roeping van Jona, die genade in die vis, die wederroeping van Jona, die voorziening van die skadewee, dit alles was onverdiend deur Jona. En net so was die bekering van die Ninevite. Sê die Here, Ninevee, is talle mense wat nie eens hulle regterhande van hulle linkerhande kan onderskei nie, en dan is daar nog baie diere ook. So die Here wys dus na die geweldige groot hulpeloosheid, dat daar glad nie goeie morele keuses gemaak kan word nie. En nie die besorgdheid oor lewe van mens nie, maar ook van die diere. Want hulle almal is meer werd as hierdie plant, van die Here het hulle gemaak. En dan eindig die boek, Jona, net daar. Sonder een hoofstuk 5. Dis toe nie die happily ever after nie. Daar word nie beskryf wat Jona se antwoord is nie. Daar is nie enige karakterontwikkeling van Jona was boos en toe word hy heilig en toe sy 'n heilige mens aan die einde van die verhaal nie. Daar was nie hierdie geloofsgroei wat by Jona plaasgevind het nie. Dit lyk eintlik al vir ons na 'n anti-klimaks. Gaan Jona nou eindelijk besef hoe geweldig groot die genade van die Here is? En nie meer sondig nie? Of gaan hy as sondige mens steeds sondig wees en sonde doen? Die vraag is dus, ook vir ons, waar die verhaal in 'n ellips eindig half oop is, en sê maar die Here se sy genade gaan aanhou, want die sonde van die mens gaan aanhou, is die vraag ook vir ons. Dat ons besef hoe geweldig groot die genade van die Here vir ons is. Dat hy genade vir my bewys het, toe ek weergebore is, toe ek uitverkies is. Toe die Here Jesus Christus vir my in die kruis gesterf het, en ek regverdig gemaak is. Dat hy nie net vir my nie, maar ook vir ander, wat het ook nie verdien nie, het wys. Maar as ek besef hoe geweldig groot my sonde is, dat ek, hoewel ek die Here ken, hoewel ek een weergebore Christen is, ek nog steeds aanhou sondig, maar die Here bly my sonde vergewe. Ons sien is hier die mooie prentjie van die Nuwe Testament, ons baie mooi uitlig van die werk van ons Here Jesus Christus. Van God wat heilig is, en ons wat strafwaardig voor God is, en hy wat sy seun vir ons gee, dat ons sonde weggeneem word, maar nogtans het ons hierdie menslike natuur, hierdie sondige natuur nog steeds deel van ons. Die goeie wat ek wil doen, dit doen ek nie. Maar ek hou aan sondig. Maar die Here bewys nog steeds nog meer en meer genade aan my. Dat die Here het vir my sondes gesterf, al my sondes. En dat ons Here Jesus Christus is nou ons middelaar aan die regterhand van die Vader, waar hy regeer oor alle dinge, en as middelaar optree en intree vir my, en sê maar, ek het gesterf hierdie kinders. Aanhoudend, elke dag, beleef ons daai genade van die Here. En die wonderlike voorreg, dat hy sy Heilige Gees vir ons gee, om ons te beseel. Dat die Heilige Gees bly werk in ons, hy neem nie sy Heilige Gees van ons weg nie. Die Katechismus vra het so mooi, en met die antwoord ook van kan ek vir my sonde betaal? En die antwoord is nee, want ek maak dit elke dag my straf meer. Ons maak juist elke dag nog ons skuld meer. En daarom kan die genade van die Here nie vir enkele oomblik ophou in ons lewe nie. Dan sterf ons. As van onsself sou afhang, sou het gebeur. En ons sien dit so duidelik in Jona se lewe. As die Here ons aan onsself oorgelaat het, sterf ons. Dan kan ons nie voor die Here wees nie. En juist daarom is het so belangrik dat ons 'n middelaar het wat ons intree. Daarom is het so belangrik dat die Heilige Gees ons beseel vir die dag van verlossing. Want hy bly in ons werk, hy bly in ons werk in ons heiligmaking. Om die ou sondige mens af te sterf en as 'n nuwe mens op te staan. Maak nie saak hoeveel keer ek sondig nie, dat ek sal opstaan in die geregtigheid van Christus, nie my eie nie. Sal besef, omdat ek genade ontvang van God af, kan ek voor hom leef. Dat die genade van die Here is deurlopend by ons. En juist daarom moet ons die genade van die Here elke dag oordink.
met die vraag, het jy een rede om blij te wees? Ons kan nie die genade van die Here ten volle begryp nie. Ons kan nie besef hoe groot daar die offer is dat hy vir ons gebring het in die kruis. Ons kan nie besef hoe groot die werk van die Heilige Gees is in sy kerk, reg oor die wereld om in mense harte te werk nie. Maar hoewel ons het nooit ten volle kan begryp nie, moet ons het oordink. Moet ons oordink wat het beteken dat die Here genadig is, barmhartig is, langmoedig, vol liefde. Hy ken my, my sondige aard, as sondaar wat deurlopend my hele lewe lang gaan sonde doen, dat hy nogtans in sy liefde kies, my kies om vir my te sterf in die kruis, om genade teenoor my as sondaar te bewys. En dit sal die Here my hele lewe lang doen. Of jy nou gelowige eerste kind is, 'n tiener, 20, 30, 40, selfs ouer lidmate, die Here sal genade sal by my bly. As gevolg van die werk van ons Here Jesus Christus nooit vir my ophou nie. Amen. Kom ons bid saam. Ons Vader in die hemel, ons dank die Here dat U genade so groot is. En dat ons as mense besef dat die goeie wat ons wil doen, dit doen ons nie, maar jy is die slegte, die sonde wat ons nie wil doen nie, jy is dit doen ons. En ons uitroep is ook, ek, ellendige mens, wie sal my van die lichaam van die dood verlos? Ons beleef hierdie dagelijkse stryd, hierdie harde werk, hierdie moeisaamheid om in geloof te leef. En ons soveel keer willens en wetens nie die geloof leef nie en doelbewus sonde doen. En ons dank U, Here, dat ons kan uitroep. En ons dank U dat U ons deur ons Here Jesus Christus van die lichaam van die verderf verlos. Dat ons kan beleef, U genade is elke dag nuut, dat U genade al ons sondes dek, wegneem, betaal. Dat hoewel ons in soveel sonde leef nog steeds, baie stadig en baie traag is in ons groei en ons heiligmaking, dat U ook daar in genade teenoor ons optree. Waarlik, aan U kom toe, al die lof en al die eer en al die aanbidding. Amen. Geliefdes, ons sing nou ten slotte saam, Psalm 25, sing daarvan saam vers 2 tot 4. Ons sing van die Here wat goed is en wat regverdig heers. Hy doen ook aan die hulpeloses reg en hy lei ook sondaars op die regte weg.
waar hy nou die seën van die Here ontvang, besef opnuut dat die Here in sy genade ook met hy is. Die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God ons Vader en die gemeenskap van die Heilige Gees is en bly by elkeen van u. Amen. Kom ons hoor gou, is daar iemand wat iets by hart het, wat jy graag nou wil deel met medegelowiges? Goed, dankie julle, mooi aand verder, die wat koffie drink, sien jou daar.